natuurlik een van my gunsteling liedjies daai. So dankie vir dit. Nou julle, vir dies van julle wat my ken sal weet, ek is nie 'n ou wat opgehewe raak met snaakse geheue nie en snaakse goed nie, maar maandagoggend om presies 3:07 word ek wakker. En in my deurmekaar tik ek die volgende ding op my foon, wat sê, hoe kan jy die Here dien deur swaar tye, met 'n streepie wat sê Filippense. En ek bære my foon en ek slaap verder, want meeste van ons neig om te vergeet, wat jy 3:00 die oggend op jou foon getik het die volgende dag. Jy gaan aan met jou lewe en, weet jy, ek begin my woord voor te berei vir vandag, want dit vat my gewoonlik so 'n paar dae. Julle weet, dit is navorsing, ou moet gaan oplees, jy moet seker maak, jy verstaan die tekste, jy moet seker maak, dit wat jy wil sê jy reg, jy moet seker maak, dit wat jy sê, maak nie skade aan God se woord nie. So ek vat 'n paar dae, en so in die middel van my voorbereiding, ek wil amper sê, al nader aan, waar ek half klaar is met my woord, en ek weet presies wat ek wil sê, hy is klaar uitgesit, die hele katoetie. Kom ek op hierdie stukkie af wat ek op my foon gesave het, en weer eens, besef ek, daar moet 'n rede wees, hoekom die Here my 3:00 die oggend op 'n maandag hierdie nota laat neerskryf het. En ek sê vir Simonai, dis vir my eintlik nou nogal redelik moeilik, want as 'n ou nou al klaar woord aan mekaar gesit het vir 2 dae, en nou moet julle besef, tussendeur het ek gewerk, ek het geswat, so dis moeite wat ek gedoen het, en om dan nou weer oor te begin, steek jy partymal nogal so 'n krop in jou hart. En ek sê vir Simon, ek verstaan dit nie, maar ek reken ek gaan moet gehoorsaam wees, want as ek dit nie doen, sal die Here iemand kry om dit te doen. En ironies genoeg, hoe dit sal werk, en ek wil nou sê toevallig, sit pastoor Ben Vrydag 'n boodskap op die nuwe seisoen groep, oor hartseer, oor seer, en ek besef net daar en dan, dis hoekom die Here dit 3:00 die oggend op my hart gelê het. Want die God wat ons dien, is so wonderbaar, dat hy weet lang voor die tyd wat kom en wat gaan gebeur. En weet julle, op daai oomblik besef ek net weer eens, ons dien 'n lewende God. Besef julle eintlik hoe merkwaardig dit is, as daai penny drop, en jy kom agter, maar weet julle wat, hierdie Here wat ons dien, is nie hierdie magiese ding, wat nie werklik bestaan nie, dis 'n lewende God, hy's deel van ons lewens. Hy besef wat om ons aangaan, julle, en hy's met ons, en net daar besef ek gaan my preek verander, want God is in beheer. Ek gaan vandag praat wat ek glo die Here op my hart gelê het, en weet julle, ek praat vanoggend so met die mense wat volgende week hulle kinders inseën. En ek sê, weet julle, een van die grootste foute wat ons deesdae maak is, ons gaan na sosiale media toe om die antwoorde te soek wat ons al reeds besluit het ons wil hê. Ons gaan soek 'n weergawe van God, wat vir ons sê wat ons eintlik wil hoor. Ons gaan soek 'n weergawe van God wat eintlik net my die berusting gaan gee, wat ek al klaar in my hart besluit het, dit is die God wat ek dien. En die probleem met dit is nie moeilik. Jy kan glo wat jy wil glo. Ek kan jou waarborg, jy sal iewers iets of iemand kry wat dit gaan staaf. En my advies aan hulle was, die probleem wat jy het is, jou kinders gaan eendag opkyk na jou. Jou kinders gaan jou as 'n lopende voorbeeld gebruik, so dis belangrik dat jy jou tekste ken, en moenie jou tekste gaan leer op sosiale media nie, gaan leer jou tekste op wat die woord van God vir jou sê. Hierdie is jou eerste en jou belangrikste 66 boeke wat jy gaan lees. Vergeet van sosiale media. Gebruik jou woord. Die antwoord is hierso. En weet julle nou gaan ek so weer eens hierdie ding, en ek vra myself daai vraag, hoe kan jy die Here dien deur swaar tye? En die antwoord is eintlik bitter eenvoudig. Jy kan nie. As mens is dit vir jou onmoontlik, want ons het dit nie in ons om dit te kan doen nie. Al probeer jy hoe hard, in jouself kan jy dit nie doen nie. Maar weet julle, deur die bloed van Jesus Christus, maak hy dit vir ons moontlik dat ons dit kan doen. Die Heilige Gees wat binne in jou is, maak dit vir jou moontlik om te kan doen. Uit jou eie uit het ek vir jou slegte nuus, jy gaan dit nie regkry nie. Ons is nie in staat nie, maar hy is in staat. So as jy in 'n krisis sit en jy weet nie meer wat se kant toe nie, en jy weet nie hoe jy deur hierdie krisis gaan kom nie, jy gaan dit nie op jou eie doen nie. Jy gaan dit slegs regkry as jy jou vertroue en jou geloof
op die Here begin plaas. Nou ek gaan vandag bietjie na dit kyk. Ek gaan vandag bietjie uitbrei op hierdie, want ek is seker daarvan niemand wat hierso sit het nog nooit deur 'n krisis gewerk. Ons sit eendag met die midlife thrivers groep en ek vra daar, wie van julle het al ooit julle Ali hier gesien? Jy weet julle elke ou se hand gaan. Almal het iewers in sy lewe al deur 'n krisis gegaan en ek is seker daar's baie van ons wat nou nog deur 'n krisis gaan. So ek wil vir julle vra dit, wie van julle wat julle Bybel sê, gaan vir my so lank na Habakuk toe. Nou Habakuk is een van wat hulle noem die kleiner profete in die Bybel. Maar ek gaan nou nie te veel uitbrei wat kleiner profeet beteken nie. Ek gaan dit op 'n volgende geleentheid vir julle verduidelik, maar dit beteken eintlik net die hoeveelheid volume wat hy geskryf het in vergelyking met die ander was minder. So hy was nie minder belangrik nie. Maar hy is een van die kleiner profete en ek dink dis een van die boeke wat baie van ons nie regtig lees nie. Ons sien dit baie keer oor. Ons neig om nie te veel tyd in ons Ou Testament te spandeer nie. En weet julle, daar's soveel onskatbare lewenslesse wat ons uit die Ou Testament uit kan leer, wat ons vandag nog kan toepas. So ek wil julle ook aanraai met dit. Jy hoef nie altyd net te fokus op jou Nuwe Testament. Jou Ou Testament het vir jou net soveel wyshede in. Maar weet julle, as ons dan kyk na Habakuk, hy sit hier so en hy begin heel eerstens dat hy stel God voor 'n paar vrae, want hy sit in 'n krisis hier. Hy's op 'n moeilike posisie en hy begin God vrae te vra. Nou kan ek vir julle sê, daar's niks fout daarmee om 'n vraag aan God te stel nie. Ons is net nie in die posisie dat ons God mag bevraagteken of wat hy besluit om uit te voer nie, maar jy mag hom vra. Daar's niks fout met dit nie. So in Habakuk 1 vers 2 tot 3 sê Habakuk hier aan die woord: Hoe lank, o Here, roep ek om hulp, maar ek hoor nie. Skreeu ek tot u geweld, maar u help nie. Waarom laat u my onreg sien en aanskou u die moeite? Ja, verwoesting en geweld is voor my oë en daar is stryd en twis begin. So as jy gaan kyk na die woorde wat hierdie man gebruik, hy sit op 'n slegte plek. Hy skreeu uit inteendeel na die Here. Nou hoeveel keer het ons al op daai punt gekom waar jy op jou knieë neerval en jy skree, Here asseblief, wat gaan aan? Hoekom laat u toe wat u gebeur? Hoekom laat u toe? Hoekom stop u dit nie? Here, ek sit in 'n krisis. Ek sien nie 'n pad hier uit nie. Hoekom laat u dit toe? Hierdie man sit in 'n benarde posisie. Nou as jy dit in konteks gaan lees op hierdie stadium, was die volk besig om weg te draai van God af, soos wat Israel hoe gereeld gedoen het. En Habakuk sit en hy kyk en hy sê, Here, hoe laat u dit toe? Ons vyande is op pad om ons te verslaan. Hierdie mense draai hulle rug op u. Ek probeer u werk doen. Here, hoekom help u my? Hoekom laat u toe dat gebeur? Ek is vermoeid, ek is belas. En hy kan nie verklaar wat hier gebeur nie. Hy kan nie verklaar hoekom die Here nie vir hom intree nie. Hy kan nie God se handewerk sien op daai stadium. Hoeveel keer voel ons so? Wees eerlik met jouself vandag. Hoeveel keer het ons al gebid, dan sê jy, Here, ek verstaan dit nie, ek sien nie die uitweg nie, ek sien nie 'n hand in dit nie, dan probeer ons nog manipuleer. Ek het dit al gedoen. Here, as jy kwaad is vir my, hoekom straf jy my gesin? Straf my. Maar eintlik is ek te stupid om te besef die Here is nog steeds aan die werk, al sien ek dit nie op daai stadium nie. Weet julle, ons word ongelukkig in soveel kerke vandag geleer dat dis so. God is jou genie. Jy vryf hom net reg en hy sort al jou goeders op die punt uit dadelik. Julle gaan nou sien wat antwoord God hier vir Habakuk. Want die antwoord wat hy kry is definitief nie die antwoord wat hy soek nie. Ons moet soms leer om berusting te vind, dat die antwoord wat God vir ons gaan gee, gaan nie noodwendig die antwoord wees wat ek gesoek het. Ons moet soms berusting vind in God se perfekte wil en plan, dat hy weet van wete. Al is dit nie op my standaard nie. Nou julle, ek kan nie help om begrip te hê vir Habakuk. Toe ek my Ali gesien het die eerste keer, het ek ook daar gesit. En gesê, Here, ek verstaan dit nie. Hierdie repo manne skop my hek amper af. Ek en Jan, die sheriff van Springs, noem mekaar al op die naam. Jan bel my, dan sê hy vir my, Roan, ek sien jy is nie by die huisie, kan ek maar die goed onder jou hek deurstuur, dan teken ek het vir hom kom haal hy dit net later. So goed het ek die man geken. Dan sit ek hier, dan bid ek en sê ek, Here man, hoekom? Here, wil jy hê ek moet op straat gaan bly saam met my gesin? Haat u my so baie? Hoekom beantwoord u nie my gebede nie? Here, ek bid, ek doen dan nou alles reg. En weet julle, die ironie van dit is al moes ek en my vrou dalk op straat opgeëindig het, moes God nog steeds die glorie gekry.
Want my omstandighede moenie my verhouding met God bepaal nie. Jy dien nie God vir wat God vir jou gee nie. Jy dien God omdat God God is. Jy dien God wat jy vir God kan teruggee. Maar ons het hierdie nuwe ding geskep en ek sien dit so baie. Dat ek dien God want hy moet vir my, hy moet net gee. Eintlik sê die Here vir jou, nee my vriend, jy dien my want ek is God. Besef jy wie ek is. As jy besef wie ek is, gaan jy my dien en jy gaan 'n respek en 'n vrees vir God hê want jy weet wie is God. Maar Habakuk sit hier soos wat ons baie sit en hy vra hierdie vraag. As ek dink, hoeveel keer het ek al gepleit? Hoeveel keer het julle al voor God gepleit en sê jy, Here, ek verstaan nie. En dan soek ons 'n verduideliking by God. So asof hy homself aan ons moet verduidelik. God hoef homself nooit aan ons te verduidelik. Nooit. Wie dink ons is ons dat ons vir God sê verduidelik u jouself aan my? Predikante wat sê God raadpleeg hulle, dan sê die woord van God direk vir ons. God raadpleeg nie. Want hy's God. Julle maar dan sê God ook vir ons in sy woord dat ons het eintlik nie die vermoë om hierdie goed te verstaan nie. Partymal laat God ons nie hierdie goed verstaan nie, want ons het nie die vermoë nie. Ons het nie die kapasiteit om God se perfekte wil te verstaan nie. As jy gaan kyk na Jesaja. Hy sê in Jesaja vir ons, want my gedagtes is nie julle gedagtes nie en julle weë is nie my weë nie, spreek die Here. Want soos die hemel hoër is as die aarde, so is my weë hoër as julle weë en my gedagtes as julle gedagtes. Here, ons kan nie God begryp nie. In hierdie menslike liggaam kan ons nie God begryp nie. Eintlik sê die Here vir jou, relax. Want my gedagtes is way beyond jou gedagtes. Wat ek verstaan, gaan jy nie verstaan nie, maar weet julle wat lekker daarvan? Jy hoef dit nie te verstaan. God sê duidelik vir ons hierso. Dit gaan nie altyd vir ons sin maak nie. Ons sal en eintlik hoef ons nie altyd te verstaan nie. Ons hoef nie te verstaan hoekom God sekere dinge toelaat nie. Solank as wat ons die berusting in ons hart het dat ons weet God is nog steeds in beheer. Niks vang hom ontkant nie. Dan gaan kyk ons gou na Habakuk 1 vers 5. God antwoord vir Habakuk hierso. Op sy eerste pleidooi. En hy sê vir hom, ons skou onder die nasies en merk op en staan verstom, want ek gaan iets in julle daar doen wat julle nie sal glo as julle dit vertel word. God antwoord hier vir Habakuk dieselfde wat ons in Jesaja lees. Dit gaan nie vir jou sin maak wat ek gaan doen nie. Hou op, dit probeer uitfigure en vertrou net op my. Inteendeel sê God hier vir Habakuk, ek gaan die vyand teen my nasie optrek. Ek gaan dat die vyand my nasie verslaan want hulle is ongehoorsaam aan my. Dink julle dis die antwoord wat Habakuk gesoek het? Most definitely nie. Habakuk het gesoek dat die Here teen hom sê, man, boetie, moenie worry nie, ek sorg vir jou alles uit. En die Here sê vir hom as gevolg van ongehoorsaamheid. Nou moet julle een ding besef. Die God wat hierso met Habakuk praat, is identies dieselfde God wat vandag nog met ons praat. Jy kan nie soos die wêreld ryk en lyk en lewe en verwag God moet dit net die hele tyd oorsien. En dan trap jy in 'n krisis en dan ewe skielik moet God begin spring. Dis nie hoe God werk nie. Maar God sê hier vir Habakuk, my maat, moet dit nie probeer verstaan nie, want ek gaan iets doen wat vir jou nie gaan sin maak nie. Daar gaan iets gebeur wat jy nie sal wil hoor nie. Maar besef een ding, ek, die God is nog steeds in beheer. God slaap nie. 24/7, 365, julle God is nog steeds in beheer. En weet julle wat die ironie van dit? Sy wil is perfek. En net soos wat God hier vir Habakuk 'n antwoord gee wat hy nie verstaan nie, gee God baie keer vir ons daai omstandighede. Daai antwoorde wat nie vir ons sin maak nie, maar God is aan die werk. God sal nog steeds die glorie kry op die einde van die dag. Weet julle, hy is nog steeds met jou. Maar eintlik wat God hier vir Habakuk sê is, jy moet net ontspan. Vertrou my vir wie ek is. Vertrou my perfekte weë, want ek is God. Weet julle, dan kom Habakuk en hy vra weer vir die Here 'n paar vrae. Want hy het nie die antwoord gekry wat hy gesoek het nie, ons doen dit ook, dis menslik. En weet julle, die tweede keer om, dan gee jy die Here nie eers vir hom 'n antwoord nie. Inteendeel antwoord die Here hom en hy sê vir hom hoe hy moet lewe. Hy sê vir hom, jy moet begin reg lewe. Jy moet die dinge begin reg doen. So God se antwoord is nie van ek gaan vir jou 'n verduideliking gee nie, ek gaan vir jou sê hoe jy moet begin lewe. So weet julle, baie keer sit ons in hierdie omstandighede en God wil hê jy moet iets uit dit leer. God wil hê jy moet nader aan hom kom, of dalk. Nie dalk wil God hê. Jy moet die manier hoe jy lewe verander.
Jy moet dalk net jou denkwyse begin verander en dit in lyn kry met God. So hier sê die Here vir hom, maak reg, lewe reg, doen jy wat ek jou geroep het om te doen. Hou op jou bekommer oor wat ek doen, doen jy net wat ek vir jou gesê het jy moet doen. En weer eens wys God hier vir Habakuk, hy skuld ons geen antwoord op niks. Ons moet dit begin begryp. In Habakuk 2 vers 4 sê dit, kyk, sy siel is opgeblaase in hom en nie reg nie, maar die regverdige, deur sy geloof sal hy lewe. So hier sê die Here vir Habakuk, my vriend, deur jou geloof, plaas jou geloof in my. Inteendeel, hierso sê hy ook vir ons moet nie opgeblaase wees nie, want weet julle wat, dit gaan nooit oor ons nie. Weet julle hoe baie is my gebed, en Simon, hy sal getuig van dit, dat ek vir die Here sê, hierdie pos waarin ek hier staan, moet nooit oor my gaan. Dit moet altyd oor God gaan, ek moet net 'n instrument wees. Sodra ek opgeblaase raak, en weet julle, die hartseer realiteit is baie van ons Christene. Ons raak so opgeblaase en ons kyk neer op die wêreld, ons kyk neer op ons medemens, en eintlik sê die Here vir jou, laat staan daai, en al wat jy moet doen is, jy moet deur jou geloof begin lewe. Laat vaar die wêreld, God gaan die wêreld oordeel, jy hoef nie. Fokus jy op jou geloof. Nou, julle sal sien, hierdie einste teksvers wat sê, maar die regverdige sal uit die geloof lewe, is nogal 'n prominente teksvers in baie van die Nuwe Testamentiese boeke. Jy sal dit in Romeine, Galasiërs en Efesiërs vind. Waar Paulus hierdie presiese woorde aanhaal, waar hy vir die mense sê, weet julle wat, ons probleem is, ons lewe nie meer in geloof hoe God dit vir ons verwag nie. So al wat jy moet doen, jy is regverdige, jy is kind van God, jy wat hier sit vandag, jy sal uit geloof lewe. As jy uit geloof uit lewe, beteken dit, jy vertrou volkome op God. Jou in en jou uitgaan, jou doen en jou late, jou begin, jou einde, julle, dis alles God eerste. In hoofstuk 2 sluit hy af met die volgende woorde, maar die Here in sy heilige tempel swyg voor hom o ganse aarde. Swyg voor God en erken wie God is. Julle, as jy in 'n moeilike situasie sit, wil jy so graag vloek en jy wil so graag vervloek en jy wil so graag kwaad wees en jy wil dit so graag uithaal. En dan sê God vir jou hierso, hey, relax. Swyg voor my vandag. En weet jy, dit sluit vir my so mooi aan by Psalm 46, vers 11 tot 12, wat sê, laat staan en weet dat ek God is. Ek sal hoog wees onder die nasies, hoog op die aarde. Die Here van die leerskare is met ons. Die God van Jakob is 'n rotsvesting vir ons. Die ander vertaling sê inteendeel vir ons bedaar en weet dat ek God is. Ons moet partymal net terugsit en ontspan en sê, Here, ons weet U is in beheer. Al val die wêreld om my uitmekaar uit, al voel dit of niks vir my uitwerk nie, al voel dit of ek in hierdie afgrond op pad af is, sê die Here vir jou, ontspan. Ek is nog steeds in beheer. Ek is nog steeds met jou. Nou is my vraag, gaan dit altyd maklik wees? Definitief nie. As jy jouself in die stryd vind, kan ek vir julle sê, die vyand gaan jou die heeltyd probeer herinner. Hoe alleen is jy? Hoe min lief het God jou? Jy moet hierdie ding op jou eie aanpak en dan sê God se woord vir ons, ontspan. My kind, ek is met jou. Ek gaan jou nooit begewe nie, ek gaan jou nooit verlaat nie, maak nie saak hoe moeilik dit lyk nie. Ek is met jou. Jy moet net dalk leer om te ontspan. Jy moet dalk net leer om terug te sit en oor te gee en te sê, Here, ek erken vandag uit geloof uit, van die regverdiges sal uit geloof lewe, dat U is my God en U is in beheer. Makliker gesê as gedaan. Maar Here, dit is so eenvoudig soos dit. En dan kom ons by 'n stuk in Habakuk waarvan ek verskriklik baie hou, en hierdie is 'n stuk wat almal sal ken, ons sing hierdie liedjie ook. In Habakuk 3 vers 17 tot 19, heel op die einde. Sê dit vir ons, alhoewel die vyeboom nie sal bloei en aan die wingerstokke geen vrug sal wees nie. Die drag van die olyfboom sal teleurstel en die saailande geen voedsel oplewer nie. Die kleinvee uit die kraal verdwyn en geen beeste in die stalle sal wees nie. Hoor julle wat ek vir julle lees? Dinge loop skeef hier. Hier's niks. Koskaste loop leeg, liewe Here. Die lande is dor, liewe Here. My beeste is dood, my bankrekening is leeg. Hoor wat sê God.
Nogtans sal ek jubel in die Here en ek sal juig in die God van my heil. Die Here, Here is my sterkte en hy maak my voete soos die van herte en hy laat my optree op die hoogtes. En dan sê dit is op vir die musiekleier geskryf. So eintlik wat hierdie is, Habakuk 3 sluit af met 'n gebed. So Habakuk begin eerstens waar hy vir die Here sê, ek het vra wat ek u wil vra. Dan sê die Here vir hom, Habakuk, raak rustig. En dan sluit hy af met 'n gebed. Hoe eenvoudig is dit vir ons om toe te pas? Here, ek verstaan nie my situasie nie. My lande is dor, my beeste is dood, my bankrekening is leeg. En dan sê die Here vir jou, vertrou op my. En dan sluit jy af met 'n gebed wat jy eintlik vir die musiekleier sê, hierdie gebed is 'n lofsang. Ek wil julle vandag bietjie vra. As jy in 'n moeilike situasie kom, probeer dit. Probeer die Here se naam groot maak met lofliedere en jy sal sien hoe vinnig verander nie net jy nie, maar hoe vinnig verander dit hoe jy na jou situasie kyk. Dis dalk moeilik. En die vyand gaan dit nie wil laat gebeur nie, maar julle, as jy in so 'n posisie sit vir jou 'n bietjie gospelmusiek. Begin die Here te loof. I raise my hands to the coming King. Jy aanbid God en ek beloof jou hart gaan verander, jou denkwyse gaan verander, jou probleem gaan ewe skielik nie meer hierdie probleem wees nie, want jy het dit vir die Here gegee, en jy gaan terugsit en jy gaan ontspan. Weet jy, ons leer by Habakuk, ons mag aan God vrae stel, maar dan leer ons ook by Habakuk, ons moet volkome op God vertrou, en dan leer ons ook by Habakuk, nie net om te bid nie, maar ook om die Here te loof en te prys. Julle, soms moet ons gebede meer wees as net Here gee vir my. Soms moet ons gebede wees, Here, ek loof en ek prys U ongeag my omstandighede, ongeag waar ek sit. Here, want ek weet U is. Ek dink nie ons besef altyd wat so voorreg dit is nie. En ek weet, daar gaan mense wees wat gaan sê, maar hoe verwag jy dit vir my? Is die man nou heeltemal simpel wat daar voor staan, want hy ken nie my situasie nie. Hy sit nie waar ek sit nie, en jy is 100% korrek. Ek ken nie jou situasie nie. Ek weet nie waar jy sit nie, en weet jy, ek is eerlik, as ek vir jou sê, ek wil ook nie noodwendig sit waar jy sit. Maar as jy wonder hoe dit moontlik is, weer eens sê ek vir jou menslik onmoontlik. Hoe gaan ons dit doen? Blaai gou vir my na Filippense 4 toe. Nou Filippense 4 vers 11 met 'n teksvers baie bekend. En ek hou daarvan soms om hierdie teksvers aan te haal dat ek is tot alles in staat deur 'n teksvers wat ek uit konteks vat. Want ons vat hierdie teksvers soms en ons vat hom so uit konteks uit dat hy eintlik hierdie kosbare waarde heeltemal verloor. Want ons sien nie die beauty in wat Paulus hierso vir die Filippyne skryf nie. Julle weet as julle gaan kyk hierso en gaan lees op oor dit. Hierdie brief wat Paulus geskryf het aan die Filippense skryf hy uit die tronk uit. Hy sit in 'n goeie posisie. Ek weet nie of julle al agterkom hoe baie was Paulus in die tronk. Klippe gegooi. Gestenig, vir die dood agtergelaat, in die einste Filippyne, hierso Filippi, sluit hom toe want hy dryf 'n demoon uit 'n vrou uit. Hy doen God se werk, hulle gooi hom in die tronk. Maar wat skryf hy vir ons hierso? In Filippense 4 vers 11 sê dit, nie dat ek uit gebrek sê nie, want ek het geleer om ver genoeg te wees met die omstandighede waarin ek is. Ek weet om verneder te word, ek weet om oorvloed te hê, in elke opsig en in alle dinge is ek onderrig, om versadig te word sowel as om honger te ly, om oorvloed te hê sowel om gebrek te ly, en dan sê hy, ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Menslik kan jy dit nie doen nie, mits jy Jesus Christus het. In Romeine 13 skryf Paulus eintlik, jy moet Jesus aantrek. Bekleë jouself met Christus. Dra Christus. Nou hierdie teksvers en hoekom ek sê dit frustreer my soms so is, mense vat hierdie een versie, ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee, dan dink jy gaan by eksamen opdaag sonder dat jy geswat het en dan gaan jy bid, Here stel my in staat om onderskeiding te kry. Dieselfde logika, as ek môre Ellis Park toe gaan en ek sê vir Rassie, ek wil 'n springbok word want ek is tot alles in staat deur die Here wat my krag gee, gaan Rassie vir my sê jy heeltemal mal. Hier sit 'n jong man wat ek dink 'n springbok kan word, hy spreek my size. Ewen hy kan nie môre na Rassie toe loop nie, want weet julle wat hierdie teksvers sê nie vir ons dit nie. Hierdie teksvers sê vir ons, jy wat in 'n krisis is, sal deur hierdie krisis kom. Jy sal staande bly, want Christus wat jy bekleë het, gee vir jou die krag om deur te kom.
Julle weet, dit is soms moeilik om te begryp dat hierdie brief, hulle noem dit inteendeel 'n brief van vreugde en blydskap, word uit 'n tronk uitgeskryf. Nou, ek weet nie hoeveel van julle was al in die tronk nie, en moet asseblief nou nie hande opsteek nie. Maar ek was al in die tronk om te gaan bedien. En ek het geweet, na my uur en 'n half daar binne, kan ek huis toe gaan, en ek wil nog steeds die vreugde in daai plek vind. Ek is eerlik as ek dit wil sê, dis 'n horribale plek om jouself te bevind. Dis 'n hartseer plek. Die stories wat jy hoor, die dinge wat jy sien, die goed wat die mense partymal aan jou bely, wat hulle gedoen het om in daai plek op te eindig, is horribaal. En Paulus sit in so 'n tronk, en ek is amper seker, hulle tronke was bietjie erger as ons. En hy skryf 'n brief van vreugde. Hoe doen Paulus dit? Dink julle uit homself uit? Dink julle hy was so grand gewees, want Paulus het gearrive? Nee. Deur Jesus Christus kry Paulus dit reg om in 'n tronk te sit. Julle moet weet, hierdie man het in tronke gesit, hy het nie elke keer geweet hoe hy gaan uitkom nie, hy het nie geweet wanneer hy gaan uitkom nie. Inteendeel, sy laaste brief wat hy aan Timoteus skryf, het hy hom geskryf net voordat hy inteendeel gedood is, vir die evangelie wat hy verkondig. Hy het nie 'n rooskleurige lewe gehad nie. Hy het 'n moeilike lewe gehad. Julle weet, die mense som hierdie ou groot geword het hom almal eventually verwyd. Hulle het hom een kant toe gegooi. Hy wat saam met hulle Christene gestenig het hom begin stenig na ruk. En nog steeds kry hierdie ou dit reg om 'n brief van blydskap en vreugde uit 'n tronk uit te skryf. En dis nie hy nie, maar dis die Gees binne hom. Nou, ek gaan nou nie vir julle die hele Filippense verduidelik nie. Maar ek wil graag stop hierso by dit waar ons kan sien, nogal soos Habakuk, sit Paulus ook nie op 'n lekker plek. Hy sit nie daar waar ons graag sal wil sit nie, want ek is seker daarvan nie een van ons sal uitsien daarna om toegesluit te word nie. Maar te midde van hierdie, verloor Paulus nie hoop nie. Julle weet, in van Paulus se briewe wat hy uit die tronk uitskryf, dan sê hy inteendeel vir die ouens, hoor, hy sê vir daai een en daai een, hy moet sommer my baadjie bring. Of hy nou gaan uitkom of nie, dit maak nie aan Paulus saak nie. Want hy weet God is in beheer. Soms gaan God hom toelaat om uit te kom, soms gaan God nie. Soms gaan hy die geleentheid kry, soos in Filippi, waar hy actually in die tronk uit kan loop en bly hy sit. Want Paulus se pennie het gedrop. Dis nie hy nie, maar dis God. En as ons mooi kyk na die bewoording wat Paulus hierso vir ons gee, dan sê hy vir ons nie dat ek uit gebrek ly nie. En as ons daarso gaan stop, dan sal jy nou dink ek, maar Paulus sit in weelde. Maar dan sê hy verder vir ons, want ek het geleer om vergenoeg te wees. Julle, ons moet soms net leer om content te wees, om vergenoeg te wees met die situasie waarin ons sit. Al is dit nie ideaal nie. Ek het geleer om vergenoeg te wees met die omstandighede waarin ek is. Ek weet hoe dit is om verneder te word. Ek weet ook om oorvloed te hê. In elke opsig en in alle dinge is ek onderrig. So wat sê Paulus hier vir ons? Deur my slegte tye het die Here my geleer. Ek het kosbare lewenslesse geleer. Julle, ek kyk vandag terug op my lewe en ek kan vir julle 'n boek skryf oor slegte dinge wat oor my pad gekom het, en vandag gebruik ek 99,9% van hierdie dinge in die bediening. Want toe ek daar gesit het dit nie sin gemaak. Toe my ma besluit sy vat 'n bottel op en sy raak alkoholist, het dit nie vir my sin gemaak en vandag maak dit vir my sin. Ek het 'n les daaruit geleer. Toe die Here my geld by my wegvat en ek moet vir repo manne wegkry, het dit nie vir my sin gemaak nie, maar gebruik dit vandag in die bediening. Toe die Here my verneder het dat net hy my uitweg was, het dit nie vir my sin gemaak nie, maar ek het lesse uit dit uitgeleer. Waar jy sit vandag, is God dalk net besig om vir jou 'n les te leer wat jy later in jou lewe gaan toepas. Jy gaan dalk vir iemand anders inspirasie wees om na die Here toe te draai. Iemand gaan dalk na jou kyk en vir jou sê hoe jy deur dit gekom waar jy is, en jy gaan vir hulle sê, weet julle hoe? Ek het Christus aangetrek. Ek het dit reg gekry want ek tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee, en daai persoon sê vir jou, vertel my meer van hierdie Christus. As God jou daardeur kan kry, dalk kan hy my. As die Here 'n rabbi soos ek kon red en op 'n kansel sit, kan dit vir enigiemand. Weet julle, ek vertel partymal vir mense, hulle dink ek jok, as jy besef wat 'n gemors was ek. En die Here kom en hy sê, hierdie gemors gaan ek vat, en ek gaan hom oprig as 'n godsman, as voorbeeld vir die res. Ek het altyd gewag dat die Here iemand anders red. Dan kan ek sê, as hy hom kan red, kan hy my red. Dalk is jy daai persoon. As die Here jou red, kan mense na jou kyk en sê, ek soek wat hy het.
Hy's 'n nuwe mens, hy's 'n nuwe skepsel. Hy praat anders, hy dink anders, hy doen anders. En dis Christus wat in jou is. So ek gaan vir ons alles bymekaar bring. Ons moet eerstens leer, soos wat God vir Habakuk gesê het, om volgens sy standaarde te begin lewe. En as jy wonder, waar gaan jy God se standaarde kry? Nie op sosiale media nie. In hierdie kosbare woord van God. Ek sien in hierdie week 'n video wat aan die ander vir my stuur in China. Hoe is hulle besig om mense uit te moor oor hierdie kosbare boek? Want die vyand weet wat hierdie boek vir ons as kinders van God beteken. Hierdie boek is kosbaar. Bestudeer hom, leer hom en verstaan wat God vir ons hieruit sê. Ons moet ophou om bekommerd te wees. En ons moet net begin doen wat God van ons verwag. Ek weet dis makliker gesê as gedaan. Julle, toe ek in my diepste gat gesit het, sou ek 10 ook nie hierdie dinge behoor nie. Maar soms al wat God vir jou sê is, vertrou net op my. Al kry ons nie altyd die antwoorde nie, gaan ons altyd vertrou op God se perfekte wil. In ons stryd moet ons leer om nog steeds God te loof en prys. Om nog steeds God te aanbid. Julle weet, loof en prys is nie net die liedjies wat ons hier sing. Dis 'n leefstyl. Hoe lewe jy? Lewe jy soos wat God van jou verwag om te lewe? Dien jy God soos wat hy verdien om gedien te word? Julle, die bottel gaan nie jou probleme oplos nie. Die wêreld se advies gaan nie jou probleme oplos nie. En weet julle wat, al los God nie dadelik jou probleme op nie, sal hy jou in staat stel om deur dit te kom. Ek waarborg julle dit vandag, en dis nie ek wat dit sê nie, dis God se woord wat dit sê, en God sal nie vir jou lieg nie. God sal jou daardeur kry. Julle weet, ons dien nie die Here vir wat hy vir ons kan doen nie, maar ons dien hom omdat ons weet wie hy werklik is. Ons dien die Here want hy was bereid om sy seun vir ons te stuur om ons vry te koop sodat ons in 'n verhouding met hom kan staan. Julle weet, ons is die enigste geloof wat jy 'n direkte lyn na die Skepper toe het. Ons moet dit begin besef. En ons moet laastens besef dat God is nie net 'n werklikheid nie, maar hy gee werklik om vir ons. Die vyand gaan jou probeer oortuig God het jou nie lief nie. Die vyand gaan jou probeer oortuig God is net 'n illusie. Julle, God het jou lief. En weet julle wat, ek gaan vir ons afsluit in 1 Kronieke 29 vers 11. Sê vir ons, aan U Here kom toe die grootheid en die mag en die heerlikheid en die roem en die majesteit. Ja, alles in die hemel en op die aarde aan U Here kom toe die koningskap en die selfverhooging as hoof oor alles. En die rykdom en die eer kom van U en U heers oor alles en in U hand is krag en mag en in U hand is dit alles om alles groot en sterk te maak. En nou onsse God, ons loof U en ons prys U heerlike naam. Sluit asseblief met die oë. Liewe Here, ons verstaan nie altyd wat om ons gebeur nie. Here, die krisisse maak nie altyd vir ons sin nie. Here, maar ek wil U vandag dank dat ons weet U is nog steeds in beheer. Ongeag. Here, ek wil U dank dat ons weet U het ons lief. Ek wil U dank dat ek weet U werk nog steeds agter die skerms, al sien ons dit nie altyd nie, al ervaar ons dit nie altyd nie, maar Here, ons weet wie U is. Ek dank U vir elke persoon wat hier was vandag, vir elke persoon wat sy tyd uitgekoop het. Liewe Here, my gebed vandag is dat ons sal rustig raak en sal weet U is nog steeds in beheer, U is nog steeds met ons. Here, dankie dat U vir ons die geleentheid skep dat ons direk na U toe kan uitreik. Dankie vir die kosbare woord waar ons kan leer oor U van U, liewe Here. Here, en ek is vandag so dankbaar dat U nie 'n mens is wat vir ons sal lieg nie. Here, ek vra asseblief dat U elke persoon wat hier staan, wat in 'n krisis gaan, wat in 'n moeilike posisie sit, sal vashou en sal leer dat U is nog steeds met hulle, dat hulle vertroue op U sal plaas en nie in hierdie wêreld nie. Here, dat ons sal leer wat ons moet leer uit ons omstandighede uit, maar dat ons 'n lopende voorbeeld sal wees vir die mensdom daar buite,
van hoe 'n kind van die Here slegte omstandighede sal hanteer. Mag ons leer om U te loof en U te prys in die goed en in die sleg. Here, en dankie vir daai kosbare kruis wat U vir ons gegee het met Jesus Christus, om ons 'n verlossing te gee en ons vry te koop, dat ons in 'n verhouding met U kan kom. Dis my gebed vandag, in Jesus naam. So ek los julle om die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader, en die gemeenskap van sy Heilige Gees bly en sy met elkeen van julle. Amen en amen. Nou so